Goeiemôre, dit is Woensdag die 15de Oktober. Vanoggend lees ons saam 1 Tessalonisense 5 vers 16 tot 18. Wees altyd bly, bid sonder ophou. Wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is God se wil vir julle in Christus Jesus. God wil hê dat ons gereeld met hom sal gesels, dat ons sal bid, dat ons sal praat met hom, dat ons bly sal wees oor wat ons in hom gevind het, oor sy teenwoordigheid in ons lewens. Bly sal wees oor die nuwe gemeenskap waarin ons behoort, God se volk, God se koninkryk, God se huisgesin. God wil hê dat ons in alle omstandighede dankbaar sal wees. Dis iets waarmee ons baie keer sukkel. Maar kom ons vat hierdie uitdaging en gaan soek elke dag iets om oor dankbaar te wees. Gaan, soos die ou Halleluja lied sê, kom ons gaan tel ons seëninge. Kom ons gaan kyk waar is dit waar God ons oorlaai met goedheid en guns, waar God ook vir my en vir jou voorsien elke dag. Ja, God gee vir ons 'n nuwe sonsopkoms. God gee vir ons reën. God bring storms om partykeer al die vuil goed uit die strate uit weg te was. So ook in ons lewens. God gee vir ons kalmte dat ons kan rus. God gee vir ons wat ons nodig het. Kom ons gaan leef met vreugde in sy teenwoordigheid. Dankie Hemelse Vader dat ons aan U kan behoort. Dat ons weet, Here, dat U ons liefhet en dat U vir ons sorg. Here, dat U vir ons voorsien. Maak ons oë oop dat ons dit sal raak sien. Here, dat ons lewens 'n dankbare antwoord sal wees op U genade. Vul ons met blydskap en vreugde, met vrede bo alles. Here, mag ons elke dag in gesprek met U leef. Bid, soos Paulus sê, sonder ophou. Dankie dat ons weet dat U gebede verhoor, dat U luister, dat U daar is. Dankie dat ons kan bid vir mekaar. Here, ons bid vir ons huisgesinne, ons geliefdes, ons vriende. As geloofsgemeenskap bid ons vir hulle wat saam met ons deel in U heerlikheid. Here, ons bid in besonder ook vir 'n wêreld wat U nie ken nie. Maak ons getuies van U goedheid en U guns. In Jesus Christus se naam. Amen.